Goeiedag julle. Dis nou weer daai tyd van die jaar vir die Vivo Boere Bemarkingsdag en ek glo meeste van die verskaffers weet daarom nou al van Vivo Boere Bemarkingsdag en vir die van julle wat nou nog nie plek bespreek het nie, daar's baie beperkte plek oop. Ons uitstalruimtes is besig om baie vinnig vol te raak. Ons het oor die laaste 5 jaar met 'n gemiddeld van ongeveer 20% gegroei in uitstallers en so ook met die voete deur die hekke. En soos van die van julle weet wat nou al daar was, is die weer somtyds 'n bietjie van 'n kwessie. Maar hierdie jaar lyk die weervoorspelling uitstekend. So ons sien uit om elke verskaffer, elke ou wat besigheid doen met landbou en met boere daar te sien. Soos ek sê, daar's min plek oor. Julle moet wikkel asseblief.